absolute voorreg het om my brood en botter in my moedertaal te kan verdien. Afrikaans is die taal waarin ek dink en droom, skryf, lees en daagliks ook op televisie, radio en ook aanlyn in verslag doen wanneer ek aktuelle sake met die publiek deel in die taal waarin ek myself die beste kan uitdruk. So dit was op skool waar voorgeskrewe boeke, soos byvoorbeeld Kringe in 'n Bos, my liefde vir Afrikaans laat ontwikkel het. My gunsteling vak was natuurlik Afrikaans gewees. En nadat ek kulturele ereklere ontvang het vir die Afrikaanse Expo se koerante afdeling, het my kop net een rigting geken en dit was om BA tale by die Universiteit van Pretoria te studeer met journalistiek en Afrikaans as my hoofvakke. 'n Honeurs en 'n meestersgraad in journalistiek, ook in Afrikaans, het gevolg by die Universiteit Stellenbosch voordat ek my professionele loopbaan in die media nou amper 10 jaar gelede begin het. Ek is tans betrokke by verskeie projekte, baie van hulle is in Afrikaans. Ek is 'n veldverslaggewer vir Kyk Net Verslag. Ek doen media besprekings op die Groot Ontbyt en dan lees ek ook nou en dan nuus by Eyewitness News. Ek het ook 'n weeklikse potsending Nuus met Spies waarin ek elke Vrydag 'n kort oorsig van die week se belangrikste nuusgebeure deel en seker maak dat Afrikaanssprekendes oor die wêreld heen op hoogte is van die jongste en ook die akkuraatste nuus. Tussendeur doen ek ook mediaopleiding en gee ek ook klas. Dit is vir my 'n absolute verrassing en 'n baie baie groot eer om vir 'n Koker toekenning benoem te word. Om erkenning te kry vir iets wat my lewenspassie is, is regtig 'n absolute bonus. Ek hoop om nog lank 'n bydrae te kan lewer in Afrikaans. Hoopelik eendag met my eie aktuelle televisieprogram. Die naam is mos nou klaar gereed, Nuus met Spies.